Dum, dum, da, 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 da. Welkom by Hoërskool Stofdag. Stap saam met ons en beleef 'n dag in die lewe van 'n stoffie. Elkeen van die 26 vakke wat ons skool aanbied. En gee leerders die geleentheid om onsself in enige toekomsrigting uit te leef. Hier is Christelike waardes en normes, 'n kardinale deel van enige stoffie se opvoeding.
gaan los en dag weer. Ons stel vir wat er hier aan die woord. Hy gaan vir ons woord lever en heel prachtig jou hart is om te hoor wat die Heere vandag vir jou wil sê. So kom ons staan hier som en ons worship lekker som. Wat weer. A revolution somehow. Voordat ons afsluit, net die volgende afkondigings. Daar sal nie rugby oefening vanmiddag wees vir die onder 14 rugby spanne nie. Dames en here, kom ons sluit die oë, dan sluit ons af vir die dag. Se Vader wat in die hemel is, Here, baie dankie dat U vir ons weer 'n wonderlike dag gegee het. Dat U ons gelei het deur die dag en dat ons ook vanmiddag kan huis toe gaan en ook vanmiddag kan sport beoefen. Here, ek bid dat U ons sal seën deur die nag, ons 'n goeie nagrus sal gee. Is dit nie wil is ons morgen veilig terugkom by die skool. Seën ek hulle wat nie die voorregte het wat ons het nie. Ons vra al hierdie dinge nie omdat ons dit verdien nie, maar ons vra alleen uit genade uit en om vergifnis van ons sondes. Amen. En natuurlik is sport en kultuur 'n groot deel van elke stoffie se lewe.
dankie dat julle die dag in die lewe van 'n stoffie saam met ons beleef het. Ek hoop ons sien julle almal volgende jaar hier.